Punt nommer 2, iets groot is aan die gebeur. Tweede ding wat ek en jy vanoggend moet weet en uit Gideon se lewe kan leer is, God kies anders as ons. Nie net sien hy anders as ons nie, hy kies anders as ons. Rigters 7 vers 6 tot 7. Ek sal julle red met die 300 man wat die water opgeskep het. Ek sal vir Midian in jou mag oorgee. Die ander moet almal huis toe gaan. Nou okay, ek gaan 'n bietjie tyd spandeer om vir jou net hierdie storie te vertel, want ek wil hê jy moet so verras wees soos wat ek verras was. Ek het die storie geken van laerskool sonnaskool af. Nie dat ek baie opgelet het by laerskool sonnaskool nie, maar toe ek weer voorberei het, kom alles weer terug na my toe ek besef net, hierdie is 'n verstommende storie. Nou hoekom ek die woord verstom so 'n paar keer gebruik, want ek wil hê jy moet ook verstom wees. Is jy reg om verstom te wees? So hier gaan ons. So eerste ding wat verstommend is of verrassend is of verbasend is uit hierdie verhaal is eerstens van God kies vir Gideon, wat ons nou al klaar uitgeklaar het, hy is een wegkruipertjie, soos wat ek ook maar is, dalk jy ook maar is. Ok, en dan wat gebeur is, die wegkruipertjie word een generaal. Nou, ek het een shortlist in hierdie kerk van mense wat ek sal kontak as goed begin skeefloop. Ek gaan nie die name aan jou bekend maak nie, maar ek het so 'n geheime lysie in my, as hier nou dinge moet skeefloop, dan gaan ek, want ek weet, hulle is die teenoorgestelde van een wegkruipertjie, dit is natuurlijke generale. Hou julle van om sulke mense naby te hê. Ek hou ook van sulke mense. So, en dan, Gideon kry weermag. Nou, hoe Gideon het reg kry, is ek nie seker nie. Want as jy wegkruipertjie van aard is, dan is jy nie geneig om 'n weermag om jou by mekaar te maak nie. Maar wat hy doen is, hy roep 'n klomp mense op en hy kry 32.000 mense wat vir hom in die weermag gaan optree. Nou, 32.000 mense is nie baie nie, maar is 'n bietjie meer as wat volgend hier is, as jy die idee kry. So, met 32.000 mense kan jy werk. En hy kom na die Here toe en hy sê, Here, ek het 'n weermag. En die Here sê vir hom, nee, Gideon, dis te veel mense. As jy met hierdie 32 mense oorlog toe gaan en ek gee vir die oorwinning, dan gaan julle sê, julle was wonderlik geweest. Maak het minder. So wat jy moet doen is, vra net vir die mense wie's bang. En sê vir hulle kan my huis toe gaan. Nou hoor die ouwens, wat jy gewoonlik doen met die bang ouwens, is jy sit hulle voor. Al die swak en al die onwillige en allemaal wat jy nie van hou nie, jy sit hulle voor in die weermag, want dan weet jy, as die skote begin klap, dan is die sterk ouwens achter, hulle weet nou wat kom. Dit niks met oorlogstrategie te doen nie, maar so jy stuur nie jou bang ouwens huis toe nie, jy het hulle nodig in die weermag, want hulle moet voorloop, het julle dit, die voetsoldate. Nou, ek reken ek sou een voetsoldaat gewees het, so as hy gevra het wie's bang, dan sou ek ook huis toe gegaan. He. Ok, en dan bly 22.000 mense gaan huis toe, ek is nie verras nie, so dan bly hoeveel oor? Jylle moet nou die somme doen, ek weet jylle, daar het jy langklaas wiskunde gedoen, maar net vir die oomblik, daar bly 10.000 mense oor. Nou, ek weet nie of jylle saamstem nie, nou is het, dit was reeds een risiko, nou is het een groot risiko. Nou is het een groot risiko. En die Here sê, dit is nog steeds te veel. Wat jy moet doen is, vat hulle op water toe, laat hulle drink, ek gaan vir jou wys. Ek gaan vir jou wys wie moet bly en wie moet gaan. So wat hy toe doen is, hy laat allemaal toe water drink, en jylle ken die story, en ons mense wat, lyk vir my soos gehurk staan, en hulle drink water, die ouens wat attent en paraat is, en dan is die ouens wat soos 'n hond water drink. Ek moet eerlijk wees, ek sou ook al huis toe gestuur. Ek weet nie of ek saam met hulle wil veg nie. Weet jylle, hoekom sou ek nie deel gewees het van die ouens wat soos 'n hond water drink nie? Want ek het al saam met die vorige groep huis toe gegaan. So het 9700 mense gaan huis toe. Hoeveel is oor? Da's 300 mense oor. Dis sy weermag. Nou ok, ons het nou klomp verstommende goed gesê, maar hier is die grootste verstommendheid van alles. Want weet julle hoe groot was die Midianitiese weermag? 135.000 mense. Nou, net om julle idee te gee, ek weet nie hoeveel ons hier nie, ons is dalk 450, dalk net onder die 500. Gideon se weermag, ek wil net gou steek jou kop uit en kyk 'n bietjie om jou, was minder mense as wat vanoggend hier is. En 135.000 is 'n bietjie meer as wat nou hier is. Vir die van julle wat sukkel met die wiskunde. Nou, die vraag wat hier gevra word tussen die lyne, Gideon, sal jy my vertrou? Gideon, sal jy my vertrou? Ek wens ek het vanoggend jou naam gehad. Jakob, sal jy my vertrou? Maar nou, almal se naam Albi, sal jy my vertrou? Nie vir my nie, maar die Here. Die Here vra daai vraag. Hier is die vraag wat ek en jy onsself moet afvra, wat die Here vir ons vanoggend afvra. As ek en jy daai volgende stap moet neem vir waar die Here ons wil gebruik, dan moet ek 'n besluit neem om hom te vertrou. Al maak dit nie sin nie. Psalm 20 vers 8 skryf Dawid, sommige vertrou op stryd, ons ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here.
Mag die Here vir ons seën dat ons nie vertrou op wat ons kan sien nie. Ons sê mos seeing is believing, nie in die koninkryk nie. Ons vertrou die Here vir wat hy kan doen.